Die dorp is vooral gewild as 'n naweek wegbreekplek onder stadsjapies omdat het so rustig is, maar eenmaal 'n jaar doen Wakkerstroom sy naam behoorlik gestand. Dan vat dinge hier sommer vinnig vlam en word die dorp omskep in enige klassieke musiekliefhebber se droom. Een van die hoogtepunte is orrelis Wim Viljoen se uitvoering in die ou NG Kerk. Die indrukwekkende orrel is 101 jaar oud. Viljoen speel weer môreoggend 10:00 in die kerk. Talle belovende jong kunstenaars kry ook die geleentheid om op te tree. En hulle sê die fees is beslis nie net vir klassieke fynproevers nie. Hierdie fees het 'n baie breë program. Daar is verskillende optredes en as jy nie 'n kenner is nie, of jy baie nie ervaring met klassieke musiek, kom na, dis 'n pragtige dorpie, so in en luister, gee dit 'n kans. Klassieke musiek in Suid-Afrika is baie klein gemeenskap en om so 'n platform vir ons te hê is 'n wonderlike ding. Die komponis Giuseppe Verdi se 200ste verjaarsdag is gevier met 'n spesiale konsert. Die program eindig môre aand met 'n gala konsert. Daniela Reploy, Enies, Wakkerstroom.